Krag, ons is hierso by Sakeliga KragDag by Morrison en ons praat nou vandag met Quentin by Lawnmower Mecca. Quentin, vertel vir ons, ek sien julle het 'n groot verskeidenheid produkte hier. Gee ons 'n bietjie oorsig van wat julle alles verskaf. Wel, ons het, soos jy sê, 'n groot verskeidenheid. Ons is hierso met Aynel Lonstar, ons het stil, ons het lekker groot chippers hier agter, kettingsae, Rolex, professional, ons het Mike het ons Ferris snapper, so ja, redelike groot verskeidenheid masjiene en ja, toerusting wat ou battery kan gebruik of petrol, krag, hele reeks. Kan jy vir ons 'n bietjie, ek dink baie mense is bekend met die tradisionele dinge soos Grassnyers ensovoorts, maar hoe help hierdie produkte wat julle verskaf om mense 'n bietjie meer selfstandig te maak? Wel, kyk, daar's 'n groot trek na battery aangedrewe toerusting. So saam met Aynel, saam met Stil, saam met baie van ons verskaffers skuif ons nou soontoe. So dis nie net environmentally friendly nie, maar jy kry ook, as daar nie krag is nie, kan 'n ou nog steeds jou gras gaan sny of met jou kettingsaag. Ons het goed wat jy in jou 4x4 kan druk, waar jy jou wiele kan pomp, jy kan boor, jy kan grind, jy kan alles doen met een battery. So meeste van die reekse kom nou uit met een batterystelsel wat alles kan doen. So dis nie nodig om hierdie boor se battery te charge en daai grinder se battery te charge en hierdie een batterystelsel en dan gebruik jy jou hele reeks masjiene. So stil net daai selfde reeks, Aynel net dieselfde reeks. Daar's 'n hele verskeidenheid. So as ek nou so 'n stelsel het, dan vat ek die batterye, ek sit hom in my grassnyer, ek haal hom uit, ek sit hom in my weed so in jou weed eater, in jou kettingsaag, in jou heiningsnyer, in jou blower, in jou vacuum, vat hom huis toe, sit hom in die stofsuiger, stofsuig die huis, stofsuig die bakkie, was die bakkie met die pressure washertjie. So hele reeks, en dan het jy grinder en jy het 'n boor. So as jy nou in die bos sit tussen ergens en nêrens, jy het 'n grinder. As jou kar breek, jy het 'n impact tool, jy het 'n kompressortjie om wiele op te blaas. Jy kan redelik baie doen. Anyway. En dan is ek net 'n bietjie nuuskierig, baie indrukwekkende ding is hierdie chipper van julle. Ek sien hy kan klein geld maak van ons groot vyand, die Port Jackson. Wat maak jy met daardie goed wat daar oorbly? Wel, dit is meerdere kompos toe. Dan kan ons ten minste iets van waarde kry uit die goed wat nou, soos jy sê, vyand. Dan sit jy dit, laat dit bietjie rus, bietjie mis, bietjie sand en dan kry ons iets van waarde daarvan. Baie dankie Quentin, so hier van KragDag Expo in Morrison, doen jou eie ding.